Goeiedag. Ek is Joggie Briedenhan van Hartebeesloop Bonsmaras. Ons is hier in die Kalahari Duineveld naby Stampriet in Namibië. Wil graag vir hierdie trop koeie wys wat jy op die video sien. Jy kan ook sien die kwaliteit van ons spaarkampe. Ons werk op 'n stelsel wat ons 'n jaar rusperiode gee vir kampe, en hierdie kampe is van my beste spaarkampe wat ek het en wat ons hierdie tyd van die jaar dan baie doeltreffend gebruik. Dit is baie droog in Namibië en ook natuurlik reg oor Suidelike Afrika. Hierdie is deel van my ouer trop koeie. Hierdie koeie is almal 9 jaar en ouer en hulle het alreeds hulle 7de kalf by hulle. As hulle enigstens andersins nie gekalf het of ergens oorgeslaan het, sou hulle nie meer op die plaas gewees het nie. So ons kyk na die koeie wat 9 jaar oud is met hulle 7de kalf by hulle. Jy sal opmerk dat ons baie streng selekteer vir vel en haar, wat vir ons baie belangrik is in hierdie geweldige hitte en die ultravioletstrale wat ons in die Kalahari het. Ons diere moet die hitte kan reguleer, liggaamstemperature kan beheer, anders is daar geen sin om met hulle hier verder te boer nie. Ons doen ook baie moeite met die kloue van die diere. U sal opmerk dat dit is net sandveld hier by ons, geen klippe nie. En ons moet baie moeite doen met klougroei, so ons selekteer baie streng daarvoor. As die video dit toelaat en jy kan dalk 'n paar van die koeie se eiers sien, sal jy sien fantastiese goeie eiers. Dit is wat ons kenmerk is. Vrugbare koeie, hoogs reproduserend met baie goeie eiers. Hierdie koeie se koeidoeltreffendheid is almal 50% en plus. En dit maak het natuurlik, soos wat ons hier noem, nie ons skoukampioene nie, maar ons sakkampioene, want hulle sorg baie goed vir ons sakke hier op die plaas. Dit is vir my regtig 'n voorreg om deel te wees van Landbou Weekblad se Elite Koei kompetisie, en ek is ook baie bevoorreg om Namibië te verteenwoordig in hierdie kompetisie. Ek wil ook baie moeite doen om geluk te sê aan al die teelers van ook al die ander beesrasse met hulle uitstekende koeie wat as wenners aangewys is. Ek vertrou ons sal nog reën kry. Dit is nou amper middelmaart en dat ons nog hierdie jaar sal goed deursien sonder enige probleme, en ek wens dan ook dieselfde toe vir al die ander boere van Suid-Afrika en Namibië. Baie dankie.